In hierdie lewe waarbinne ek en jy elke dag lewe, is daar bitter min dinge waarvan ons 100% seker kan wees. Een van die dinge waarvan ek 100% seker is, is dat ek nou hierso sit waar ek sit en dat ek met jou gesels. Dis 'n realiteit wat is, waarvan ons seker is. Ons het net hierdie oomblik. Dan ook 'n ander wonderlike realiteit is, die realiteit dat God is. En hy is die een wat altyd sal wees. En hy sê, hy het vir ons 'n ander realiteit kom moontlik maak, en dit is deur Jesus en deur sy gees het hy vir ons gaan plek voorberei, sodat ons eendag by hom kan wees vir altyd. Dis realiteite wat vasstaan, maar ook realiteite wat die kwaliteit van hierdie oomblik vir jou en vir my gaan bepaal. En weet jy, dit is wat vir my so fantasties is. Eers wanneer 'n mens soms in die noutes van die lewe draai, dan leer jy weer om 'n klomp dinge, te waardeer wat jy soos vanselfsprekend ervaar het. Weet jy, net om te kan beweeg, net om toilet toe te kan gaan sonder dat jy 'n stok of 'n ding hoef saam te sleep en al die ander dinge hoef saam te vat, toestemming hoef te vra of jy mag gaan, en 'n klomp ander dinge. Om op 'n plek te wees met mense rondom jou, maar om alleen te wees. Om te weet dat verskriklik baie mense aan jou dink en vir jou bid, maar dat niemand by jou is nie. En dan kry mense wat omgee, jou harte mense, jou saamwees weer met hulle nuwe betekenis, soos wat ek hom beleef het hier by my kinders en by my kleinkinders. Dan is dit genade onbeskryflik groot. Nou, soos wat jy kan sien, sit ek hier so in Pretoria by my jongste dogter. Ek het hier na toe gekom want ek moes hier so aansterk, want ek is ontslaan. Gister donderdag is ek ontslaan. Die prosedure wat hulle gedoen het was suksesvol geweest, maar toe het hulle gesê ek moet maar naby rond bly as daar moeilikheid kom dat hulle kan help. Sover nog geen moeilikheid nie. En hier moet ek nou so 'n bietjie vashaak, te lekker by oupa se kleinkinders en sy kinders. En dan as dit die Here se wil is, môre Saterdag nog oorbly en dan as alles mooi loop, Sondag is ons dan weer op pad terug oos Londen toe en van daar af terug Hawksback toe, waar ons dan verder gaan aansterk. Ek wil van my kant af vir jou sê baie dankie. Was dit nie vir jou gebede nie, jou ondersteuning, jou arms hooghou nie, dan was ek nie hier nie. Weet jy, dit is van daai dinge, daar is sommige plekke in die lewe waar 'n mens nie alleen kan deurstap nie. En dit is wat so fantasties is. Boonbehalwe dat God, dat Jesus, dat die Gees die doodsvallei saam met ons stap, is dit ook mense wat soos Aaron en Hur, Moses se arms in die lig gehou het, om sterk gehou het. En terwyl sy arms in die lig was, het die Israeliete gewen. Het ek en jy mekaar ook nodig om mekaar te ondersteun in die tye wat ons so 'n bietjie swak is. Wat dit so wonderlik is ook om swak te mag wees en dan te ervaar hoe God ook deur ander mense jou arms kom oplig. So baie, baie dankie vir jou liefde, vir jou omgee, vir jou gebede. Ek is so jammer dat ek nie by almal van julle kon uitkom nie. Dit was so iets wat onmoontlik het. Uit ontsettend baie boodskappe gekry en ek kon net eenvoudig nie by almal uitkom nie. Maar daarom wil ek ook op hierdie manier vir jou dankie sê. Dan wil ek ook vir jou sê, moet asseblief nie ophou bid nie, want daar is nou nog 'n hele nuwe pad wat voor lê. Ek glo met my hele hart, niks in hierdie lewe gebeur sommer maar net nie. God is besig om my na 'n nuwe plek toe te vat in my lewe, klomp dinge wat ek moes ontdek en weer vars onder die oë neem. En dan ook vir jou. Ek glo met my hele hart, God is besig om mense op te rig. Waterlopers. Mense wat bereid is
om in geloofswaagmoed uit hulle bootjies te klim en om hom saam met hom op die water te gaan loop. Om sodoende die wereld waarin ons leef te verstom met wat God kan en wil doen deur ons. Maar ek wil vra, bid asseblief vir ons. Soos wat ek sê vir die gesondheid, ook vir God se plan vorentoe, en dan ook vir 'n paar notas waar binne ons nog steeds is. Hierdie dinge het ewe skielik op mense afgekom, jy het nie finansieel begroot daarvoor, beplan of ewe skielik nie, en met al die uitgawes maak dit 'n klomp groot gate wat moet volkom. Die wonderlike is natuurlik, ek en jy weet dit, nooit vat God ons na 'n plek toe waarvoor hy nie ook self sal voorsien in alles wat ons nodig het. So, van my kant af, Sjaal, baie, baie dankie vir jou liefde en omgee, waardeer vir jou, liefde groete, hee wonderlike dag verder. Ons gesels gou weer, bye.